Goeiemôre almal. Ek wil net vir julle wys hoe glimlag my plante na 'n lekker reënval. Hulle lyk vars en vrolik, dankbaar vir die koel grond waarin hulle groei. En terwyl ek so deurstap, kom dit nou by my op dat ek is besig met 'n selfoon. En wanneer ek tyd het, werk ek op my rekenaar. En weet julle wat het die tegnologie aan my gedoen? Dit het my soveel selfversekering gegee dat ek dinge vir myself kan Google of uitsorteer of kan oplees of kan nakyk wat ander tuiniers of YouTubers doen. Ja, ek het baie geleer die afgelope tyd. Ek het 2025 September het ek begin met my YouTube kanaal. En ek het ondervind dat ja, daar is baie goedjies wat ek nog moet leer om op 'n YouTube kanaal te wees. En weet, ek het myself so opgegradeer deur te lees, deur by my kinders te vra, deur ChatGPT te gebruik en te Google en man, noem dit net. Ek was net daar om te leer. Ek was soveel meer as gewillig om te leer. En weet julle, vandag is ek al minder afhanklik van my kinders. Ek vra minder vrae. Hulle wonder ook wat gaan aan. Maar min wis hulle, hulle mamma het intussen tyd haar kennis so verbreed. En om dit vir myself makliker te maak, het ek gedurig geleer en gedelf diep in die dinge in wat ek nie geken het nie, wat ek nie geweet het nie. En dit is net 'n baie maklike manier. Ek wil vir ons mense wat nie meer so jonk is nie sê, moenie bang wees vir die tegnologie nie. Probeer dit uit. Sukkel so 'n bietjie hier en daar. Vra vir iemand wat gewillig is om jou te help. En jy sal sien, later van tyd gaan dit glad nie vir jou nodig wees om te vra nie, want jy kan dit vir jouself doen. Dit is wat ek gedoen het, maar ek wil nie alleen leer nie. Ek wil ook vir mense wat in my ouderdomsgroep val en nog ouer, wil ek bemoedig wat nog nie daar is nie om gebruik te maak van tegnologie. Dit is 'n wonderlike apparaat, dit is wonderlik om te leer en dit is net 'n wye wêreld wat oopgaan. Ja, regtig waar. Ek is nog nooit klaar geleer nie. Ek moet nog sommer baie leer, maar die stukkie wat ek leer, wil ek met julle deel dat as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen, vriend. So, vra jou kinders, vra vriende, enige een wat gewillig is om jou te help, om 'n bietjie meer kennis omtrent die tegnologie op te doen. Sterkte met jou navorsing, jammer, sterkte met die navorsing, maar tot 'n volgende keer, vriend, en ons is so dankbaar vir die reën wat geval het. Ek dink dit is hoekom my plante so glimlag. Hulle is pragtig, groen, gelukkig. Bye bye, ek is Maggie. Tot 'n volgende keer. Bye.